Tom die touwtrok. Hallo Suzy, jij lijkt al te prachtig vandaag. Klink om hulle bezig is om te grauw daar bij die bouwterrein. Hi Suzy, pas op voor die glas water. Moet niet bekommerd wees nie, dit was daarom niet te erg nie. Je kan net jou strukkie recht maak. Waar gaan jy nou? Oeh, je gebruikt die venster voor een speel. Daar sy, dis beter. Sjo, hulle is omtrent bezig bij die bouwterrein vandaag. Oh, niet zo gelukkig die keer nie. Ons zal Tom die touwtrok moet roep. Dis teen die wet om met een gebreekte brieklig te rij. Bezig soos gewoonlik, Tom? Het jy al tyd om vir Suzy te kom help? Een klip van die bouterrein het een van haar brieklichte uitgeslaan. Ach, dankie Tom, waar sou ons gewees het sonder jou? Denk jij kan het recht maak, Tom? Goed. Dus baie ligte daai, weet je wat er een Suzy nodig het? Dus recht, sy het een rooie nodig, want dis een brieklig wat beskadig was. Suzy, Tom wil hy, jy moet jou remme trap zodat hy kan sien of jou nieuwe lig werk. Uitstekend! Dat lyk of jy gereed is om te gaan. O, wat is dit, Tom? Jy het iets wat Suzy nog mooier sal het lyk? Sjo, wat is daarin? Suzy, Tom gaan al jou speelkies verwyder. Moenie paniekerig raak nie. Hy wil dit net vervang met nieuwe, beter speelkies. Oké, maak toe jou oë. Sjo, hulle is baie mooi. Suzy, koekeloer jy. Sjo, jy lyk soos 'n skitterende diamant. Jy sien? Baie dankie Tom, jy het Suzy baie gelukkig gemaak. Wees veilig Suzy en maak seker dat jy nie weer afgelei word deur jou refleksie nie. Hi Tyson, wat doen jy vandag? Jy dra petrol aan na die petrolstasie toe. Wat er geluid is dit? Dis Matt die politiekar. Wat is fout, Matt? Tyson moet dadelijk stop. Jy moet stop, Tyson. Rem. Wat is die probleem, Matt? Daar is petrol wat uitlek uit Tyson's tank. Waar? Op die pad? Ach nee, dit kan baie gevaarlik wees. Ons beter Tom die touwtrok roep om te kom help. Tom? Hi Tom! Tyson die tankwa het jou hulp nodig.
kan jy dalk vinnig gery? Daar het petrol op die pad gemors. As een van die karre daarop gly, dan kan dit 'n groot ongeluk veroorsaak. Daar is hulle. Stadig, Tom. Moenie gly op die petrol nie. Goeie werk, Tom. Nou, ry versigtig, hoor. Hi, Tyson. Hier is Tom om jou te help. Sal ons vir Tyson terug motorhawe toe sleep? Hoekom nie? Wat is verkeerd, Tom? Jy is reg. Ons moet eers seker maak dat die pad veilig is. Wat dink jy moet ons doen? Het jy 'n idee, Tom? Goeie idee, Tom. Met die polisiekar kan agterbly en seker maak dat niemand op die pad ry nie. Sal jy dit vir ons doen, Matt? Goed, sal ons vir Tyson terugsleep motorhawe toe, Tom? Hoekom nie? Is daar 'n gat? Jy is reg, Tom. Ons beter daardie gat toemaak voordat Tyson enigsins iewers te heen gaan. Wat gaan jy gebruik om die gat toe te maak? Goeie idee, Tom. Kom ons sleep vir Tyson terug na die motorhawe toe. Daardie kleefband gaan nie lank hou nie. Goeie werk, Tom. Tot ziens, Matt. Sien jou gauw weer. Amper daar, Tyson. Dis nie meer ver nie. Wat sal ons eerste doen, Tom? Goeie idee, Tom. Kom ons maak die gat reg in Tyson se petrol tank. Wat sal die beste manier wees, Tom? Is dit 'n sweismasjien? Goeie idee, Tom. Het jy 'n paar skermbrille nodig? Wees versigtig, Tom. Dit lyk baie warm. Dis perfek, Tom. Is daar enigiets anders waarmee jy Tyson kan help? Is daar 'n petrolpomp, Tom? Goeie idee. Kom ons maak vir Tyson vol en vervang al die petrol wat op die pad uitgelek het. Perfek. Goeie werk, Tom. Is dit alles, Tom? Kan Tyson weer teruggaan op die pad? Hoekom nie? O, ek sien. Tyson is oortrek met petrol. Ons beter hom skoon maak. Wat sal ons gebruik? 'N skoonmaak spuit? Wat van 'n lap? Sal ons 'n spons probeer, Tom? Wel gedaan, Tom.
Tyson lyk splinternuut. Is jy bly, Tyson? Mm-hmm. Jy lyk baie goed. Tot ziens, Tyson. Tot ziens, Tom. Geniet jou dag. Hallo, Troy. Wat doen jy vandag? Ooh, ek sien. Jy is in 'n wedren saam met Jerry die renmotor. Kan jy bietjie vinniger gaan? Wel gedaan, Troy. Jy is besig om te wen. Wat is fout, Troy? Jy lyk bekommerd. Iets voel verkeerd. Ach nee, ek kan sien wat die probleem is, Troy. Dit lyk of jou agtertrein waar besig is om los te kom. Breek, Troy. Vinnig. Dit was so hitte. Moenie bekommerd wees nie, Troy. Ek sal vir Tom die toutrok roep. Hy sal jou regmaak. Tom! Hey, Tom! Troy, die trein het jou hulp nodig. Jy sal hom by die treinstasie kry. Dis nie meer ver nie, Tom. Jy is amper daar. Hou moed, Troy. Hier is Tom om jou te help. Nou moet ons vir Troy terugvat motorhawe toe om hom reg te maak. Goeie werk, Tom. Wat is verkeerd, Tom? Dink jy Troy is te swaar om gesleep te word? Ach, nee. Wat gaan ons doen, Tom? Het jy dalk 'n idee wat vir Troy sal help? Sjoe, dis 'n verligting. Wat is die idee? Dis 'n goeie idee, Tom. Ons sal al jou vriende vra om te kom help. Matt! Hi, Matt! Troy die trein en Tom die toutrok het jou hulp nodig. Hulle is by die treinstasie. Maak gauw! Nou, wat moet ons eerste reg maak? Jy is reg, Tom. Ek dink ons moet vir Troy weer aan mekaar sit. Oké, okay, Tom. Matt, sal jy asseblief terugry motorhawe toe en die swysmasjien gaan haal? Tom bær sy swysmasjien op 'n kas. Daar is dit. Dink jy Tom het enigiets anders nodig? Goeie idee, Matt. Kom ons vat vir Tom 'n paar skermbrille. Wel gedaan, Matt. Dis goed. Nou is dit weer tyd vir Tom om jou vas te swys aan mekaar. Hoekom probeer jy nie om vorentoe te ry nie, Troy? Goeie werk, Tom. Is daar enige iets anders om reggemaak te word? Mooi opgemerk, Tom. Troy, een van jou briekligte werk nie. Matt, sal jy weer terug motorhawe toe gaan? Tom! Hi, Tom. Matt het 'n nuwe lig gekry vir Troy. En hy het vir jou nog verf ook gebring. Wel gedaan, Matt. Nou kan ons vir Troy klaar regmaak. Kom ons haal die gebreekte lig af en dan vervang ons dit met 'n nuwe een. Dit
pas perfect. Wel gedaan, Tom. Nou, watter dele van Troy moet oorgeverf word? Dit lyk goed. Tot ziens, Matt. Dankie dat jy ons uitgehelp het. Sien jou gauw weer, Tom. Tom die touwtrok. Wel gedaan, Jerry. Jy die wedren gewen. Jy lyk rarig moeg. Daar is nog een wedren en Charlotte die voertuigdraer gaan jou soon toe vat. Goed. Hi Charlotte, raai wat. Jerry het gewen. Is jy gereed om die renmotors na die volgende wedren toe te vat? Dis wonderlik. Kom ons laat sak die laaibrug sodat die karre kan opry. Versigtig, versigtig. Perfek. Nou is dit Jerry se beurt. Nou, kom ons plaas 'n wig agter die wiele sodat jy nie kan afval nie. Dis goed. Kom ons lig die laaibrug op sodat ons vir Jerry en sy vriend na die volgende wedren toe kan vat. Wat's fout, Charlotte? Jy dink die laaibrug hak vas? Ons beter Tom die touwtrok sommer dadelik roep. Tom! Hi Tom! Kom gauw! Charlotte die voertuigdraer het jou hulp nodig. Sy is by die renbaan. Maak gauw! Kan jy dalk vinniger ry, Tom? Jerry die renmotor het nodig om by die volgende wedren uit te kom. Hou moed, Charlotte. Hier is Tom die touwtrok. Hy sal jou help om die karre by die wedren te kry. Kom ons vat Charlotte terug na die motorhawe toe om te kyk wat die probleem is. Wat is fout, Tom? Charlotte is te swaar vir jou om te sleep? O, griet! Wat denk jy moet ons doen, Tom? Dit lyk vir my jy het 'n plan. Jerry, hi Jerry! Kan jy en jou vriend van die laaibrug afry? Versigtig, versigtig! Wel gedaan! Goed, nou kan Jerry se vriend ook van die brug afry. Is dit beter, Tom? Dis goed. Kom ons almal volg vir Tom terug na die motorhawe toe. Maak gou dat ons betyds is vir die volgende wedren. Moenie bekommerd wees nie, Jerry. Ons gaan nie lank wees nie. Wat is die probleem, Tom? Jy dink Charlotte se laaibrug hak vas? Oké, okay, Tom. Het jy dalk 'n idee wat ons gaan doen? Goed. Wat is in daardie kan, Tom? Is dit olie? Goeie idee, Tom. Olie sal help dat Charlotte se laaibrug met gemak op en af beweeg. Goeie werk, Tom. Sal ons die ander kant ook olie? Uh-huh.
Goeie werk, Tom. Wat denk jij? Is Charlotte gereed om die karren naar die volgende wedren toe te vat? Is daar nog iets wat jij wil doen? Oké, als jij zo sê. Wat is binnen in daar die box? Is dit een spons? Wat gaan jy skoonmaak? Goeie idee. Kom, ons was al die modder af. Hi Charlotte, jy lyk goed. Is jy gereed om die karre na die volgende wedren toe te vat? Word wakker! Dis tyd om julle na die wedren toe te vat. Sien julle later. Tot ziens.